Welkom by Koffie vir Twee, waar moederskap, vrouwees, huwelik en totale chaos saam bestaan. Dis regte lewe, dis lag terwyl jy huil, dit is koffie vir twee. Hallo, Hallo, hoe gaan dit? groete met jou. Goed. Welkom by die nuwe episode van Koffie vir Twee. Dankie. Ons is nou by episode 4. Ja, ek kan nie glo ons het al 4 Oh my episodes gemaak nie, dis crazy. Dis baie lekker. Ek moet sê dit voel vir my asof ons nou bietjie meer soos in the groove of it kom. Soos dit voel nou bietjie meer gemaklik al Ja. en ek voel ek nie elke keer so super duper nervous nie. Ja. Ek weet nie of was dit net soos die postpartum topic oor die algemeen wat my dalk bietjie Ek het nou uitgestres net het aan nie. dit gedink. Soos ek dink dit was dalk dit. So ja, wat is nuus in jou lewe op die oomblik? Daar's baie goed wat behind the scenes gebeur, Mm. wat soos ons obviously nog heeltemal kan sê nie. Maar ja, ek is excited en So hoe gaan dit nou met Nancy? Is dit al bietjie beter met ja. Sy het gisteraand was sy baie rustiger. Sy het obviously weer deurgeslaap. dis Ek baie lekker. bly is oor Malak het actually deurgeslaap gisteraand. So jy het gisterand lekker geslaap. Ja, hy het soos een keer wakker geword en dan is dit net soos mamma en dan vir water sê hy soos go Ja. en dan sê ek soos soek jy water, hy soos go. En dan gee ek vir hom water en dan stap ek verder. Ek kan nie glo hoe baie daai kind van sy water hou nie. Dit En is hy crazy. nou begin hy love rooibos tee, Oh, maar ons shy. noem dit tiekies. Ja. En dan sê sy soos rooi tiekies. Dit is so cute. Ek kan nie. Soos enigiets wat uit daai kind se mond kom is my so cute. Soos met sy boskrulle en hy weet jy wat vir my so oulik. Gisterand toe kom hy daar by my by die bank en soos hy smile so maar dan sit net daai twee klein voortandjies. Hy het gister terwyl Michael gebraai het, kom hy nou en ek kyk die kind so, toe hy 'n thank you sticker in sy haar. Ja, so wat nuus is in my lewe is ek was nou by die dokter gewees. Ja. So wat hierdie dokter doen is nie noodwendig soos jy gaan sit daar en hy vra vir jou wat's fout en jy half sê vir hom jou simptome nie. Ek het ingestap, toe het hy soos my vinger geprik en bloed gevat. Ek's nou nog bietjie confused oor alles wat daar gebeur het want daar was so baie goed aan die gang. Maar ook wat nice is, hy gee vir jou soos 'n boek waarin jy soos goed kan neerskryf. Toe sê ek vir hom nommer 1, dit gaan my nou baie help want ek letterlik vergeet alles. So hy kan vir my iets sê as Michael vir my na die tyd gaan vra wat het hy gesê gaan ek dit nie kan onthou nie. Maar ook hy sê soos baie mense raak de mekaar, so dan gee hy vir hulle soos 'n blaai om die goed neer te skryf. Hy gee vir jou sulke stiek dingetjie wat jy vashou. En dan sien ek's nou nog confused oor wat presies hy daar gedoen het want daar het klomp goed op die rekenaar opgekom wat dan soos dit half gaan deur jou organe, soos dit wys al jou organe en kolletjies op jou organe en ek weet nie eintlik wat daar aangegaan het nie, maar dis nou alles net van jy wat hierdie stokkie ding vashou. So hy het vir my gesê, kyk die grootste ding hoekom ek mos nou wil dokter toe gaan is oor my hormone. Nou op die oomblik het hy gesê daar's nie soveel wat ons kan doen nie omdat ek borsvoed, maar wat hy wel vir nou kan doen is kyk iets wat hy wel gesê het is soos ek is baie gesond. Ek het letterlik net 2 vitamiene aanvullings gekry en dan nou die druppels vir borsmelk. Nou ek dink die druppels soos balanseer ook jou hormone. Ek's nie heeltemal seker nie, maar want hy het nie iets spesifiek vir my vir hormone gegee nie wat vir my vreemd is. Maar ook hy het gesê die angstigheid want dis iets wat my pla, dis eintlik wat ek die ding wat ek wil uitsorteer. Want op die oomblik voel ek drink nie noodwendig die Esperide vir melk nie. Ek drink dit vir angstigheid. Toe sê hy het gekyk na onder 'n mikroskoop na jou selle en jou selle is nie supposed om so super aan mekaar vas te klou nie. Hy het vir my 'n foto gewys van hoe dit moet lyk en hoe myne lyk. Nou, hy sê daar's nie iets groot fout met my nie, maar jou selle klou aan mekaar vas en omdat daar nie dan genoeg wat oxygen Suurstof. omdat daar nie genoeg suurstof soos deur jou selle gaan of by jou selle wat ook al, ek weet nie, hy het nou mediese terme gebruik. Dan klou jou selle aan mekaar vas en dit is wat jou angstig maak. Soos hy sê dis dieselfde soos as iemand nou kom en jou neus en jou mond vir 20 sekondes toedruk. Soos obviously gaan jy begin angstig voel. Ek ken nie iemand wat nie sal angstig raak nie. So ja, hy sê want die ding is as jy weet waarvandaan die angs kom, dan besef jy daar's nie eintlik iets groot fout met jou nie. Dis letterlik net dat daar nie genoeg suurstof soos tussen jou selle is nie. So hy het dan gesê soos partykeer as jy ook angstig voel soos
vat soos 'n diep asem. Dit kan dalk wees as jy vlak asemhaal of as jy soos daar kan sulke goed wees. Ek dink die ding wel vir my is ek het hierdie groot massive antwoord nou verwag en dit was eintlik net soos hoorie jou selle plak aan mekaar vas, soos dis hoekom jy angstig voel. Het jy gesê dat dit is soos postpartum deel van postpartum? Ek weet nie, hy het nie regtig nee, hy het nie, dit het niks eintlik te doen met postpartum nie, soos Michael se selle doen dit ook. Soos ek dink in enige persoon is dit wat angstigheid veroorsaak, soos iets wat angstigheid veroorsaak. Hy het letterlik nou vir my 2 tipes vitamiene gegee wat hy ook sê goed is vir soos wat se vitamiene is dit? Dit is vitamiene B en zink. Ja. Maar ek sal kan sê of hierdie die moeite werd was of nie wanneer ek gaan dit nou begin drink. Ons het nou die druppels ook begin drink vir borsmelk. En dan kyk of ek van Esperida kan afkom so gou as moontlik. Ja. So ja. Jy's nou al die 3de persoon wat vir my sê van vitamiene B. Ja. Want ek weet my Michael is Ja. op dit. Jy is nou op dit en my ma het gesê Tannie Henry het of iemand het ook vir gesê. Ja. So ek sal sê dis definitief iets waarna want I mean jy kan nie om vitamiene te drink is baie goed. So dis nou nie asof dit soos iets gaan aandoen as jy nou 'n ekstra vitamien drink nie. So dit is 'n baie groot life update vir jou. Ja, so ek gaan nou ek gaan nou die medisyne drink en dan sal ek kyk hoe gaan dit, voel ek beter. Want I mean as ek natuurlike goed kan gebruik om soos mentally en fisies beter te voel, dan is dit eerder die way wat ek wil gaan as om 'n pilletjie elke dag te drink, verstaan. So ja, okay, gaan ons inspring in die TMI girl question. Ek is nervous maar so excited. Yes, ja, okay, so ons het 'n question box opgesit en gesê meisies kan soos TMI girl questions vra en ons sal dit antwoord. So 'n paar mense het vrae ingestuur en ja, ons gaan dit vir julle antwoord. So ja, ek dink hier's nogals interessante vrae en ons moet dit maar so eerlik as moontlik antwoord. Ek is kwaad vir ons. Ja, me too. Ons het so lekker gepraat en 'n vragies geantwoord aan ons en toe het die kamera net besluit. Wel, ek neem net tot 16 minute op. En ek dink hoe lank het ons gesit en chat? Maklik 45 minute na 'n uur toe. Ek wil eie. Ja. So ons gaan dit nou weer praat. Ja. Ek gaan sommer hierso afskop met een wat regtig nog as TMI is. Okay. Iemand het gevra nerves op die trouaand. Soos was jy nervous gewees? Ek dink dit is baie normaal om nervous te wees, maar vir my was dit soos ek weet nie, daar was so baie ander goed waaroor ek stres het op my troudag dat ek regtig eintlik nie eers op dit gefokus het nie. Ek weet nie of dit vir jou dieselfde was nie. Ek was te gefokus op al die reëlings en alles wat die dag soos perfek moet loop dat ek nie eintlik eers aan dit gedink het nie. My ma het vir my gesê, "Oké, jy kan na my huis toe gaan." Ja. Dis ek sê hulle weet presies wat gaan gebeur. En soos vir al die volgende oggend, soos dit is vir my soos of jy nou soos ek gaan dit nou net reg het, so of jy nou saam geslaap het of nie, soos mense neem aan jy. Ja. So net die idee van dit want veral soos my familie sal soos jokes maak daaroor. Ja, hulle is baie joking. Ek het hulle gelukkig nie gesien die volgende oggend nie, maar ek weet jy het. Ja, vir my was dit soos toe ons almal daar, dit is net jy wag half soos vir die awkward gesprekke wat gaan gebeur want ek onthou almal het ons het die oggend na die troue ontbyt vir al die familie gedoen wat ek definitief sal recommend, soos dit was amazing. Dit was so lekker om soos half die troue, omdat almal so ver getravel het om die troue ook so af te sluit, is soos om die volgende oggend breakfast saam almal te hê en soos te reflect op wat gebeur het. Soos want dit is so vinnig verby. So ek voel die wat jy soos in die oggend saam almal sit en net praat oor hoe die troue was en soos jy hoor actually soos ek weet nie as jy nou so baie moeite in 'n troue ingesit het en jy hoor nou al die familie praat oor hoe lekker dit vir hulle was, dit was amazing. Maar toe ons daar instap het ek net soos gewag vir die kommentaare. Soos partykeer voel jy net jy wil jou kop in 'n gat druk. Dis soos jy wil eintlik net daar instap en sê, "Ja, okay, ons het saam geslaap. Almal weet dit nou. Dankie." Okay, kan ons jy sê die stage stage jy loop daar in, jy sê die stage en dan sit soos okay, so niemand hoef grappies te maak. Ja, exactly. Nee, dit was definitief dit is 'n awkward soos environment
moment om in te stap want ook ek dink ons was bietjie laat geweest want ons het actually verslaap. So almal het al klaar daar gesit en dan as jy instap dan almal net dit voel of almal se oë soos letterlik in jou, ek weet nie, in jou siel instaar. Dis so funny. Ek het dus 'n paar TMI questions ook op ChatGPT gekry en hulle het dus baie out there vrae gevra. Toe moes ek letterlik vir ChatGPT sê, be a little more conservative. Okay, so hier is 'n paar bietjie meer conservative vrae. Wat was die mees onverwagte verandering aan jou liggaam na geboorte? Ek dink soos ek het geweet die fisiese soos hoe ek buite gaan verander, maar ek het nie besef hoe baie binne het ek verander nie. Soos letterlik as jy gaan kyk, soos jou heupe verander. So al verloor jy al die gewig, jou heupe gaan groter wees as wat dit was voor kinders, want ek meen dis 'n natuurlike ding. Dis baie waar. Ek het letterlik soos ek het ek het 'n jean bestel en ek het hom juis in size medium bestel want ek dra altyd small en ek dog toe, okay, ja nee, medium gaan pas. Ek beloof jy, toe ek kry hom letterlik op tot net onder my boude. Soos daar wonder. En I mean die eerste keer toe dit gebeur het, toe voel ek nou baie sad en soos ek het so baie gewig opgetel en wat ook al. Maar dis eintlik soos ja, mens stel gewig op, maar dis ook jou hele beenstruktuur verander. So broeke wat jou gepas, alles verander. So 'n broek wat jou flippin voor swangerskap gepas het, gaan nie nou meer oor jou boutjies kom nie. Dit werk net en jou titties so saadjie. Iets vir my is nommer 1, ek sien gewoon daaraan om soos boobs te hê nie. Dis vir my al klaar baie weird, moet ek sê. Ek het nou die dag ook vir jou gesê, vir my was dit altyd so lekker. Ek kon letterlik net 'n sportbra aantrek en daar gehad ek. Waar nou is dit soos jy moet bietjie meer cautious wees oor soos watse bra jy aantrek, bied dit genoeg support. Soos en dis net goed waaroor ek nooit hoef te worry het nie. En ek onthou my sussie het altyd gesê want sy wil baie graag soos 'n breast reduction doen. Soos dis iets wat sy graag sal doen want sy sukkel ook baie met rugprobleme en goed soos dit. En ek kon net nooit verstaan regtig waarvandaan sy kom, of ek kon nie relate nie. Soos ek het gehoor wat sy sê, maar ek kon nooit regtig relate nie. En ek kan nou ook nie, soos ek het nou, dis nie dat my titties nou so baie ek voel so weird om titties so baie keer te sê op die woord. Anyway, dis nie dat dit so erg gegroei het nie, maar nou kan ek kind of verstaan, soos jy moet baie meer soos daaroor dink oor okay, watse bra trek ek aan, lyk dit fyn saam met hierdie klere en dis net iets waarna ek nooit gewoond was nie. Maar iets wat definitief vir my soos erg was van wat aan my liggaam gechange het, is soos ek wil sê jou back profile, soos hoe jou rug van agteraf lyk, soos die vetjies hiervan. Dit was vir my erg. Ek weet nie hoekom nie, ek het nie verwag dis hoe erg dit lyk nie. En toe ek nou my before foto's moet instuur vir soos om te begin met my postpartum program, toe ek daai foto sien, toe was dit humbling, soos dit was regtig. En I mean, dalk is ek bietjie harsh op myself, maar dit was dit was vir my erg gewees. Ek weet nie, was dit vir jou? Ja. Ek weet jy het gesê jy het 'n jean wat jy gebruik om soos ek noem dit my fat jean. Ja. So ek weet as ek nie in hom pas nie, dan is ek regtig vet en as ek in hom pas dan sê ek soos okay, great. Ek dink dis 'n goeie way om dit te meet want ons het nou die dag ook daaroor gepraat, maar om op die skaal te klim is nie 'n goeie way om te meet waar jou liggaam is nie, want jy kan of meer muscle al opgetel het of jy wat ook al, soos jou liggaam kan op dieselfde gewig en soos ek wil sê op 2 verskillende tye in jou lewe anders lyk. Maak dit sin? So hoe 70 kilos nou op jou lyk kan baie anders wees as wat dit sê nou maar voor swangerskap op jou gelyk het of wat ook al. So ek sal ook sê soos om 'n broek te gebruik om te meet hoorie waar is ek nou, soos kan dalk 'n goeie ding wees, maar as dit mentally nie vir jou, soos as dit jou mentally, ek het nou die dag 'n video gesien wat sê as dit jou nie soos as klere jou nie meer serve nie, soos get rid of it, soos gooi dit uit. Moenie eintlik dat klere, so ek sal sê as dit jou mentally op 'n slegte plek sit om dit met 'n broek of wat ook al te doen, moenie dit doen nie. Maar vir my is dit ook 'n goeie way om nou te meet, want die jean wat my nou nie pas nie, gaan ek nou gebruik om te kyk, okay, soos as ek dalk weer in hom pas, dan weet ek soos ek het progress gemaak. So en progress foto's is vir my baie beter as die skaal. Soos die skaal, dis lekker om 'n getal te sien want almal meet die hele tyd op 'n skaal, maar ek meen as jy, kom ons sê, soos jy sê 70 kilos, nê? As jy nou 70 kilos weeg en jy's, soos jy lyk nie goed nie,
hoekom sal jy dan gaan according to 'n skaal as jy nie goed lyk nie? Ja. Maar as jy 80 kg weeg en jy lyk En jy freaking toned en al daai goeders, hoekom sal jy dan nie eerder dit doen? Ja, I mean jy kan soos ons almal weet ook muscle weeg baie meer as vet. So jy kan dalk soos nou postpartum baie hard oefen en weer goed in shape kom en baie muscle optel en jy weeg dalk 75, maar jy lyk baie beter as wat jy freshly postpartum 70 geweg het. Ja. So jy kan nie gaan op 'n skaal nie, maar ek like die video wat ek gesien het van soos klere wat jy nie meer serve nie, soos gaan deur jou kas en gooi dit uit. Soos moenie jou liggaam change om in die klere wat in jou kas is te pas nie. En ek dink dis dalk iets wat ek moet doen nou postpartum is om deur want ek wil sê my styl het verskriklik baie Ek het dag so verander. vandag oor dit gepraat. Ja. Soos ek trek nou eers my styl uitfigure want soos ek kan nou nie wel ek kan, maar ek wil nie aantrek soos wat ek aangetrek het nie, want dit voel vir my okay, ek is nou ma. Verstaan, ek wil nie my kinders moet skaam kry as ek 'n sekere manier aantrek nie, maar ook ek wil ook nou nie soos 'n freaking non lyk. Dis presies. Ja. So, nee, ek stem saam. Jou styl as 'n ma verander verskriklik baie. Jy het ook ek weet nie, dis regtig net asof dit natuurlik gebeur. Ek wil ewen sê toe ek uitgevind het ek is swanger, soos my styl het verskriklik baie al toe begin verander, maar ek dink dit is belangrik om soos deur my kas te gaan en soos net te besluit, okay, hoorie, ek hoef nie weer in daai klere te pas nie. Soos kom ek gaan koop eerder klere vir my liggaam nou. Okay, ons het nou nuwe edition. Nuwe edition. Ja. To the video of die show. So, wat ek wou gesê het is die manier hoe ek klere view en 'n vrou wat klere aantrek, het baie verander met soos toe ek 'n seentjie gehad het, het ek nie so baie gedink daaraan nie, maar nou dat ek 'n dogtertjie het, ek sê ek wil vir haar voorbeeld stel. Want ek wil nie hê sy moet groot word om te dink van soos sy moet 'n sekere manier lyk of sy moet 'n sekere manier aantrek of haar hare 'n sekere manier om mooi te wees nie. Ja, want vandat ek 'n dogtertjie het, dit is ek dink ook eers ek het jou daarvan gesê nie, maar dit het vir my gevoel dit het soos goeders waarmee ek sukkel ge-highlight. En dit is goed wat ek al 'n cycle wil breek, want ek wil nie dit vir haar nie, want sy is perfek, verstaan? So dis so cute. Nee, ek stem 100% saam met jou. So ons beweeg nou terug na die vragies toe wat ons al so ons hart uitgepraat het. Okay, so iemand het gesê, hoekom moet jy pads dra na jy gekraam het of adult diapers? En dit is iets wat ek agtergekom het. Ek dink baie mense dink jy hoef nie na 'n C-section pads te dra nie, soos hulle dink dat jy nie bloei nie. En ek moet eerlik vir jou sê, soos ek het ook nie eintlik daaraan gedink nie. Soos vir my in my kop was dit okay, as die baba deur die birth canal kom, dit is waar die bloeding vandaan kom. So as dit nie as die baba as jy nie normaal kraam nie, dan is dit soos dan gaan daar nie bloed wees nie, maar ek was heeltemal verkeerd. Ja. Dit was my weird want voor my eerste swangerskap, wel voordat ek gekraam het, het almal vir my gesê, "Jo, jy gaan baie bloei en jy gaan dit en jy gaan dit." Want hoe hulle dit vir my verduidelik het is jou plasenta, so die hele ding waar die bloed eintlik vandaan kom, is soos die binnekant in jou plasenta en goed. Want jou plasenta is vasgegroei aan jou uterus. So as jy die plasenta verwyder, dan is dit eintlik soos 'n groot wond en die wond bloei. Dis kom jy bloei. So dit het niks te doen met dit gaan nie noodwendig oor of jy daaronder skeer of nie. Yes. So toe het ek myself voorberei met my eerste swangerskap dat ek gaan baie bloei wat ook al en toe het ek eintlik soos niks gebloei nie. Ek dink ek het eers na 4 weke het ek miskien soos ek soos exaggerate as ek sê ek het 3 druppels gebloei. En toe begin ek stres want toe dog ek ook in my liggaam was besig om bloedklonte te vorm en alles, maar toe is dit eintlik nie so nie. Dit was net dit verskil maar van baba tot baba sal ek sê. En met Nina toe bloei ek vir 3 weke aan een. En nou nog partykeer as ek so super aktief is of super iets swaars dra of wat ook al, dan sal ek nog steeds spotting kry. Ja, vir my is dit ook so, ek dink ek het ook vir die eerste 2 weke nog na die hospitaal het ek nog soos die maternity disposable panties gedra met pads in en die bloeding was vir 2 weke nog soos baie gewees, sal ek sê. Ek sal sê meer as wat 'n period gewoonlik vir my is. Maar then again my periods was nooit regtig erg gewees nie. So ek het eintlik nou meer gebloei in die tyd na geboorte as wat ek ooit al het met 'n period. Maar so ek het vir 2 weke nog steeds pads en maternity panties gedra en wat ek nou doen is
ek het 2 pakke panty liners vir my gekoop, want partykeer dan sal daar net soos 'n random dag wees wat daar wel spotting is of iets soos dit. So dis dan wat ek dan so net 'n panty liner dra. Maar ja, ek moet sê my bloeding in die hospitaal was nogals baie gewees. Dit was eintlik regtig baie. Hulle het vir my gesê myne is normaal, maar dit was ook vir my baie. En wat hulle die ding wat hulle met my gedoen het is hulle om te kyk of jou uterus is afgaan en al dit druk hulle op jou maag na jou C-section, maar dan soos wat hulle druk, dan kyk hulle ook half soos hoe baie bloed uitkom. So dit was nog vir my weird. Ek weet glad nie van dit nie. Die enigste ek weet die drukking wat ek wel gevoel het soos aan die einde van my C-section was letterlik ek kon voel hoe druk hulle die organe terug. Soos ek weet nie, maar die gevoel nie dat dit seer was nie, maar dit was definitief ongemaklik, maar die gevoel wat ek gevoel het en in my kop hoe ek gedink het dit sou voel as iemand jou organe vat en dit so squish. Dis letterlik Was so dit dit nadat was. sy uit is? Ja. Want met my het hulle gedruk, maar hulle het soos gesê dat hulle trek nie die baba uit nie. Hulle wil hê die baba moet normaal geboorte kry, wat obviously deur 'n C-section, so hulle druk die baba uit deur daai sny. So dis die enigste druk wat hulle op my gedoen het terwyl Nee, ek weet nie, maar van wat ek kan onthou was dit toe sy klaar uit was. Dit het gevoel asof hulle letterlik my organe terug shove en dit soos moet opdruk om plek te maak vir die res. Ek weet nie, maar dit het baie sisa gevoel, maar ek weet op 'n stadium, dis nou 'n bietjie off topic en dit gaan 'n bietjie meer in soos C-section vrae in, maar ek het op 'n stadium net baie naar geraak en ek onthou soos baie mense het al vir my gesê as jy naar raak soos kommunikeer dit net. Sê net vir hulle soos hoor jy ek's naar, hulle sal vir iets dadelik gee wat ook al. So toe ek begin naar raak, toe sê ek instantly soos luister gee asseblief vir my iets vir naarheid. Maar soos wat ek het gesê het, toe daar's een laag waardeur hulle moet sny. Ek is nie seker wat se laag se naam nie. Of een of ander orgaan waarmee hulle werk. Ek is nie seker nie. Maar dit begin met 'n P, dis een of ander weird woord. Maar soos wat ek vir haar sê ek's besig om naar te raak, dis die dokter soos ja, ons werk met die whatever. So toe sy sê dit was vir my so weird, soos die conversation wat aan die gang was. Soos ek wat sê, soos waar in jou lewe gaan jy ooit soos, oei ons is net gou besig om die wat ook al op te skuif, dis hoekom jy naar is. Glad nie normale conversation. Hulle het gepraat oor, want dit was my dokter se verjaarsdag, so hulle praat oor, hulle het gebraai en sy het dan met haar man se bakkie hiernatoe gery. Hulle praat oor die randomste goed en ek lê daar in bewe en is naar en ek het net nooit myself voorberei vir die conversations wat hulle in 'n teater gaan hê nie. Dit is crazy. Dis hierdie intense surgery en hulle praat oor wat het ons gebraai vir middagete. Dis vir my baie fun. Dit is crazy. Ek het daai biker short, daai mesh goeders gedra. Dit was vir my baie comfy. Ek het dit vir baie lank gedra. Ek het die Frida Mom eenes gedra. Hulle is expensive, maar yes, daai wat jy vir my ook gegee het, dit werk so lekker. Die ding is ek dink nie hulle is 'n pricey, soos hulle is duur daar aan die ander kant, maar ek dink alles hierso vir my is duurder. So ek het dit want ek weet nie eers eintlik of jy dit soos kan recycle of wat ek wil nie, maar ek het dit soos gedra want ek het nooit soos op dit gebloei nie. So as ek op dit gebloei het ek dit weggegooi. Maar anders het ek dit net die hele tyd die pad geruil en dat ek dit gewas en dat ek dit weer gedra. Dis presies wat ek ook gedoen het. Ek het die pad ingesit. Ook wat sou gebeur het is as jy dit 'n paar dae gedra het, dan as jy die pad afhaal dan sal die pad dit begin skeer. Ek weet nie of jy as dit gebeur het dan het ek dit ook uitgegooi, maar andersins het ek dit gedra tot ek dit klink nou baie gross, maar ek het dit dan vir 1 of 2 dae soos aan mekaar gedra. En dan as ek die pad afhaal en hy skeer die soos maternity panty ook, dan het ek dit eers weggegooi. En ek het dit gelove. Dit het vir my super seker gevoel. Dit was lekker om nie soos gewone panties hoef te gedra het net vir daai. Ek sal seker dit vir 2 weke nog het ek nog daai gedra wat jy vir my gegee het van Frida Mom en dit het vir my baie lekker gewerk. Ek het die wat al klaar die pad ingehaat het ek ook gedra met die eerste swangerskap, maar daar waar die pad half aan die broekie ding vaskom, was soos presies op my sny. So dit het gekrap en dit was ongemaklik. Ek like daai wat soos broekies is en hy het ook vir my hoog opgekom
Ek weet nie of is dit die size wat jy gekoop het of is dit maar net stretchy oor die algemeen Dit nie, is maar maar net stretch. maar dit het lekker gewerk want dit het oor my dit het nie op die flabby gedruk nie. Dit het op soos niks ongemaklik laat voel nie. Dit was regtig baie comfy. Ek het Ek ja, het dit baie 'n waistband saamgevat. Nee, nie 'n waistband. Was 'n dit belly band. Ja, maar was dit 'n belly band of was dit net ek dink eintlik dit was net soos 'n gewone soos ek noem dit broekies Ja, wat ja, soos 'n body shape ja, broekie soos 'n ding. fitted underwear tipe van ding. So ek het so ene want ek het myne was nie super soos fit nie, maar ek wou tog support gehad want ek onthou die eerste swangerskap soos die belly band het my kind of dit was nie lekker Dis nie. too much. Ja. So toe het ek dit saamgevat en ek het dit aangehad. Dit was baie lekker geweest en toe soos 10 minute later toe ek soos ek moet hierdie uitkry soos dit begin seer raak, ek begin naraak soos alles Ja, so dit druk op daai orgaan. Dit druk op daai naorgaan. En die naorgaan. Ja, die P-orgaan. Ek weet nie wat is die P-orgaan nie, maar dis iets. Nou dat ons praat oor die panties, iemand het gevra wat is die beste panties om te dra postpartum? Ek het die grootste lelikste panties gekoop. Ja, ek het nie gedink ek gaan nie 'n G-string dra en mooi lyk Ja, jy gaan nie want daai dit is try 'n sexy hoorzone daaronder. So ek het letterlik 'n size groter. Het jy gesê, wat het jy net gesê? 'n hoorzone. O, ek het Het jy 'n hoorzone? ek was soos wag van hy het jy nou die regte woord gesê, sorry. Dis 'n hoorzone. Dis 'n maar het jy gesê hoorzone? Ja, hoor, dis ja. dis 'n oorlogveld. Ja, oorlogveld. Ja, okay, dis 'n oorlogveld daaronder. So ek het gesê Natal gaan ek en try netjies en soos wat ook al. So ek het een size groter high-waisted panties, full briefs wat ook al gedoen. Ja, en dit het my baie gehelp want waar hulle my gesny het was nie soos hulle het my op my bikini lyn gesny. So al die ander panties as ek dit dra, dan druk dit daar teen en dit is baie seer. Even nou die dag het ek vir die eerste keer weer 'n G-string aangetrek en toe aan die einde van die dag toe kon ek voel soos ek my sny is. Dit is ongemaklik, ja. Ja, ek het ook soos ek sê ek het daai disposable panties gedra, maar ek het ook soos ek het net besluit ewen met Valentynsdag soos jy gaan nou nie postpartum try sexy wees nie, sorry, maar dis uit by die agterdeur. Dis soos postpartum is net so jy's postpartum is nie sexy. Ja nee, dit is nie. Dit is regtig soos jy lewe in ek wil sê pyjamas en disposable panties en maternity bras en flippin jou melk is oral. So nee, hierdie Valentynsdag was nou nie, dit was meer soos ek weet nie, maar was glad nou nie sexy nie. As dit nou so kan sê. Ek voel die sexy Valentynsdag is vir as jy date en al daai goeders nie vir postpartum. Ja, of vir jong getroudes, maar dis nou nie postpartum is nou maar dit is ook dis die eerste Valentynsdag wat ons nou 'n babietjie het en dis eintlik ek dink ons moes 'n groter ding van dit gemaak het of nie noodwendig 'n groot ding nie, maar net soos want dit was nou ons eerste Valentynsdag met haar hier, maar dit het my soos alles is so crazy die laaste tyd dat dit het heeltemal net eintlik oor my kop gegaan. Ek dink soos my heeltemal van topic af, maar nou dat jy dit gesê het, is soos ek voel party ma's soos hulle sit baie druk op hulle self om soos okay, vandag is Valentynsdag, so vandag wil ek iets spesiaal doen. Maar as vandag crazy is, al is die datum die 14de Februarie, soos doen nog steeds soos iets die volgende dag wanneer dit rustiger is. Soos ek en jy, ek meen ons het matching outfits vir die girls gekry. En ek het nou die dag toe dink ek soos ek maar kom ons trek hulle nog steeds net so aan en ons neem net 'n foto. Verstaan maar net Ja, ek dink ons sit baie pressure op onsself om ook nog steeds soos ek wil sê nie noodwendig reg te staan, nie dat ek nou reg moet staan vir mense of ietsie, maar net soos om so op het te wees met al die soos jy moet nou hierdie en hierdie doen vir Valentynsdag, soos jy voel baie pressure en ek dink is okay om soos postpartum soos jy try so survive dat dis nie noodwendig nodig om dit beteken nou nie ons is nou nie lief vir mekaar omdat ons aan die Valentynsdag hierdie big deal gemaak het hierdie jaar nie. Dit was net daar was ander goed wat aan die gang was en dit was net die laaste ding op my brein om nou soos ek weet nie om Valentynsdag 'n groot ding te maak. Aangesien ons nou praat van Valentynsdag en alles en ons praat oor die nie sexy wees. Hier's iemand wat gesê het ek het 'n 1 maand oue baba en ek kry skaam oor hoe my lyf lyk voor my man.
hoe soos benader ek dit, soos hoe handle ek dit? Jy het letterlik 'n maand terug 'n baba gehad. Soos Mm. daar's so baie goed wat jou liggaam is nog nie jouself nie. Jy begin nou eers kind of soos, okay, ek het 'n baba. Jy begin nou eers kind of deel soos of gewoond raak aan dat hoorie Prosesseer. hierdie is my kind, ek is verantwoordelik vir hierdie kind. My tannie vra nou die dag vir my, soos, hoe voel dit om kinders te hê? Toe sê ek soos, party dae voel dit vir my, dis nie my kinders nie, hulle ma gaan hulle nou kom haal. En dan besef ek's die ma. Dis baie funny. So- Dit ek dink toe eerste rukkie postpartum soos jy regtig soos jou liggaam is in survival mode, jy try hierdie nuwe soos lyf van jou half leer ken, soos jou lyf lyk heeltemal anders. Jy herken nie jouself nie. Soos ons nou die dag ook gesê het, jy kyk al vir jouself in die spieël, alles voel dal. So hier's iets wat ek dalk vir die man sal sê, soos wees daar om jou vrou te reassure. Ek sal sê die beste wat jy vir jou vrou in hierdie tyd kan doen is soos words of affirmation. Ek dink soos vir my was dit die eerste keer nou postpartum toe ek 'n jean aangetrek het en Michael soos kom agter ek het 'n jean aan en hy sê vir my jy lyk mooi vandag, soos dit is baie spesiaal en dit beteken nou soveel meer as wat dit vir my sou beteken as iemand dit moes sê soos voor swangerskap. So ek sal regtig net sê soos moenie pressure op jouself sit nie. Ek sal eerder sê van die man se kant af, wees daar soos met words of affirmation, soos sê net vir jou vrou sy lyk mooi. Dit is wat ek sal Ek stem sê. saam en soos dit was nou nie een van die vrae nie, maar dit voel vir my dis soos daai 6 weke merk wat almal soos jy word gekleer by die dokter en al daai goeters en jy weet soos dit die ou shame hy wag al baie lank en ek voel soos in verband met soos hoe jou liggaam voel en die heel eerste keer wat jy weer soos gaan saam slaap. Soos dis basically soos jy wat weer jou virginity verloor want dis heeltemal anders, jou liggaam is heeltemal anderste. So 'n raad wat ek aan 'n man kan gee is soos moenie net soos wat het ek nou gesê wham bam thank you man en dan let die vrou daar sy het nie 'n idee wat nou net gebeur het nie. En ek dink ook soos 'n man kan dalk baie pressure op 'n vrou sit oor soos as die 6 weke nou verby is en soos wat ons sê jy letterlik leer, dis asof jy 'n nuwe liggaam leer ken. Ja. So even daai en dit is een van die vrae wat iemand gevra het is soos hoe lank het julle gewag na 'n baba om soos weer intiem te wees? En daar's baie pressure op 'n vrou oor dit. En I mean jy is bang, jy weet nie hoe dit gaan voel, gaan dit seer wees. Daar's so baie vrae wat jy het en daai Veral as jy soos 'n vaginal birth gehad het, soos ek dit dink is dis soos nog meer intens, dit skeer my want Ja. obviously het ek is keiser wat ek al maar ek dink dis net soos jou downstairs is heeltemal anders. Ja, en ek sal sê soos daar's ook wel so baie goed postpartum waaroor jy soos jy stres want jy het nou 'n nuwe lyfie om na te kyk en ek dink net dis een van die laaste goed waaroor jy jouself moet uitstres. Ja. Iets wat ek wel sal sê is om te wag vir jou dokter se 6 weke verseker. clearance. Soos nou die dag was ek by die dokter gewees en hulle het soos sy het wat noem jy dit? Papsmeer. 'n papsmeer gedoen en ek weet nie of is die papsmeer deel van om weer vir bakterieë te kyk of waarvoor dit presies is nie, maar die dokter kleer jou dan nou mos op 6 weke. Iets wat sy my gevra het wat my baie onkant gevang het is soos okay, hoe gaan julle nou soos vorentoe, wat is jou plan met soos voorbehoed gaan? Dit ook vir my Maar so is dit 'n algemene ding wat die dokters jou vra? Ja, hulle het my dit al baie keer gevra. Ja, want En sy het my gevra, dit seker as hulle nou vir jou medikasie moet voorskryf soos 'n pil. Maar ek het net vir gesê ek voel nie gemaklik met voorbehoedpille nie, so vir my is dit soos Ek het soos want ek weet nie almal is op dieselfde bladsy met dit nie. Ek is baie heavily erg teen voorbehoedmiddels. Ons kan 'n hele podcast doen oor soos daai tipe goeders, maar ek is soos heavy teen dit. So toe maar ook ek weet nie wil nie die hele tyd as na 'n dokter toe gaan vir hulle please and explain van soos hoekom wil ek nie want hoekom wil jy nie ek op die weet daar's pil 'n sekere tydperk wat jy eintlik nie moet swanger raak nie veral as jy 'n keiser gehad het sodat jou liggaam net kan
soos herstel. Ek wil nie vir hulle verduidelik hoekom ek nie 'n voorbehoedmiddel nie. So dan sê ek soos ja, is reg, okay, wat ook al. So hulle skryf my voorskrif, ek gaan kry dit net nooit nie. Ek hoor wat jy sê. Dis weird vir my dat hulle soos 'n big deal van dit maak, want sy het vir my gevra hoorie, okay, wat is jou plan vorentoe? En ek het net vir gesê ek wil nie op die pil gaan nie. Soos daar's al te veel negatiewe goed wat ek al gesien het van mense wat op die pil gegaan het. So vir my was dit net soos dis nie eers 'n opsie nie. Ek weet baie mense, weet jy wat is 'n IUD? Ja. Maar Wat is- dit is soos presies dieselfde. Enige voorbehoeding het soos neeweffekte op jou. ja. So al is dit nie 'n pil nie, het dit Al is dit neeweffekte. nie. Ek weet jy kry verskillende plek goeders wat hulle soos dis soos 'n ding wat hulle in jou arm sit of wat ook al wat soos hormone afskei of een of ander iets. Ek is nie heeltemal seker nie, maar daar's so baie goeders wat soos dan keer hierdie een die swemmertjies om ver te gaan, dan is hierdie een iets wat afskei en so nee, ek is heavy teen. Ja, Ons so is nie maar net op die noodwendig. koelentry. Shanna, okay, ja, hierdie is die TMI episode. Hulle het ewen my soos met my daar gepraat voordat ek ewen swanger is. Soos hulle soos ek op wat se voorbehoedmiddel is. Dit is soos ek is nie. Ja. Want Maar dis seker omdat dit dalk soos vir 'n tyd na swangerskap of na geboorte is dit gevaarlik om weer swanger te raak. ek dink dit is gevaarlik nie. Ek Of dink soos net noodwendig nie soos- aanbeveel nie. Ja. Want ek weet dat my dokter het my ook gevra want toe ek nou moes kies, okay, na 'n keiser wil ek nou weer keiser of wil ek normaal kraam? Toe vra hulle vir my, okay, hoe oud is Malachi? Toe sê ek hy's 18 maande. Toe sê hulle soos, okay, dis fyn. Nou kan jy weer normaal kraam. So ek weet as jy 'n keiser gehad het en jy wil weer normaal kraam, noem hulle dit 'n VBAC. Ja. En dan weet ek daar's 'n 18 maande periode wat jy moet wag om dan weer Yes, ek soos weet geboorte nie te of gee. sal ek om eerlik met jou te wees, weet ek nie. Ek sal soos I'll cross that bridge when I get there, maar ek weet nie of as ons besluit om nog kinders te hê of ek ooit sal try om weer normaal geboorte te gee nie. Ek weet nie of is dit iets wat ek weet nie, ek sal in daai tyd soos in 'n sekere mind space moet wees want waar ek nou is, dink ek dit klink net te scary. Dit klink net ek weet nie hoekom nie, maar met 'n keisersny klink dit vir my te scary om weer normaal geboorte te gee. Kyk, ons verseker soos risks. Die enigste rede hoekom ek VBAC oorweeg het was die recovery na die tyd want ek het geweet, okay, my recovery was fine, maar soos ek gaan Malachi nie kan optel vir 'n sekere tyd en al daai goed. Maar dis die enigste rede hoekom ek dit oorweeg het, maar toe ek ook my dokter soos reg het gevra soos wat sou sy doen? Toe sê sy kan nie vir my daai antwoord gee nie. Sy gaan net vir my die statistieke gee en sy dit hoef met my bespreek en ek het toe meer net gemaklik gevoel om weer keiser te doen. Maar yet again, as ons nog kinders kry, weet ek ook nie of soos wat ek sal kies nie. Ja. Want aan die een kant voel ek soos ek het nou 2 keisers gehad, ek Jy wil wil- try ja. normaal kraam, Ja. maar aan die ander kant is ek ook soos die risiko is daar, so Ja. ek weet Vir nie. my is dit nou weer soos ek het myself mentally so voorberei vir 'n normale geboorte en ek was soos deur helfte van dit dat ek voel soos dis nie unfinished business nie, dit klink vreeslik, maar soos Maar dit dit is iets wat ek graag soos ek het deur al daai pyn gegaan soos en toe daai soos die reward van dit het ek nie gekry. Ek het my kind gekry, maar ek bedoel soos daai van soos om te druk en die babatjie kom uit en hulle sit die baba op jou Daai wat bors. jy jou 9 maande voorberei. Ja, vir. so ek het nie dit het ek nie gekry nie. So dis dalk 'n rede hoekom ek dit sal oorweeg. Maar soos ek sê, dit sal ek worry nie nou te veel oor dit nie. Ja. Iemand het gevra, hoe lank was jou pleister op? Myne was na 'n week afgehaal na my keiser. Wel, myne was baie anders as joune. Soos vir my het hulle soos daar was so groot wit pleister op wat hulle die dag nadat ek by die huis gekom het hulle afgehaal. En toe onder dit het ek sulke steri strips gehad wat soos as jy geval het en jy dis daai pleisters wat so trek en dan plak jy dit en dan Ja. druk dit jou vel bymekaar. Het dit nie flippend seer gemaak nie? Nee, want dit is sag. O, So, dis hulle in my dit kop so- is dit soos dit klink baie seer. Dit lyk scary, maar dit is nie want maar in elk geval ek het dit opgehaat en toe 'n week na die tyd toe sê hulle soos 'n week, so kom ons sê sy's Vrydag gebore, daai volgende Vrydag. Sê hulle vir my, okay, jy kan in die stort staan, laat water oor dit hardloop en dan trek jy dit net af. Want jou wond is supposed to al klaar eintlik toe te wees. En toe het ek dit net afgetrek en toe vandag is dit fyn. Nee, hulle het vir my soos 'n waterproof pleister oorgeplak. Die dag
toe ek ontslaan is. Ek mag ook nie, obviously, jy mag nou nie gestort, ek mag nie voor dit gestort het nie. Die dag wat ek ontslaan was, daai oggend, kon ek gaan stort het, nadat hulle die waterproof pleister oorgeplak het. Ek moet sê, dit was nogal 'n dik pleister, so dit het gevoel asof die pleister ook support bied, wat baie nice was. Toe hulle my pleister na 'n week afgehaal het, toe voel dit vir my snye is so out in the open, soos ek weet nie, dit het baie vreemd gevoel. Maar hulle het ook vir my gesê, ek weet nie of dit dieselfde was vir jou nie, maar hulle het vir my gesê, ek moet met my rug na die water toe staan, soos die water moenie oor die soos wond loop nie. En ja, so dis eintlik 'n gewoonte al wat ek aangeleer het, want dit voel vir my scary as die water op my wond moet val. Soos ewen nou nog, ek staan nou met my rug na die stortkop toe en shower. Ja, hulle het vir my gesê, want ek weet nie, hulle is baie half rustig daar as dit kom by soos wonde en goeie. So hulle het net vir my gesê ek kan normaal shower, obviously net nie bad tot jou dokter vir jou sê jy kan nie, maar normaal shower en jy kan was met seep jou lyf, moet net net nie daar gaan seep sit en skrop en goed nie, maar jy kan die seepwater oor jou wond laat afhardloop. So ek het dit gedoen en dan het ek na die tyd net so seker gemaak, want ons stort, jy kan die stortkop afhaal. Want ek net seker gemaak al die seep en alles is soos afgespoel en toe het ek net na die tyd dit mooi saggies met 'n handdoek droog gepat en so my haardroër gevat om dit mooi droog te maak. Ja, ek weet nie, dis seker maar anders van dokter tot dokter. Toe my dokter 'n week na geboorte die pleister afgehaal het, het sy net vir my gesê ek moet met 'n wattetjie en so surgical spirits elke keer as ek haar doek ruil, moet ek dit skoon maak. Ek dink die rede hoekom hulle dit maar so sê is dat jy dit soos gereeld deur die dag skoon maak. Ek is seker hoekom nie. Sy het net gesê ek moet dit met surgical spirits skoon maak en dan kan ek soos 'n gaaslappie of iets net oor dit sit, want ek dink as dit soos wat jy sê, jy het dit ook droog geblaas, want ek dink as dit super vochtig daar raak, dan raak dit smetterig, is dit die woord, smetterig. Ek wil nou begin, nou dat my wond ek weet heeltemal gesond is, omdat wil ek begin soos baie oil opsmeer. Laat die scar, soos, ja, ek moet sê, soos, ek weet nie of is dit met jou ook so nie, maar ek het nog baie donker rekmerke, veral soos langs die kant en aan die onderkant van my maag. En ek gebruik nou tissue oil, ek smeer elke aand tissue oil aan. Dit lyk nog nie vir my asof daar enigstens 'n verskil is of dit ligter is nie, maar myne voel ek begin nou ligter raak, maar dit is nog steeds daar. Ja. Veral soos hier langs op my heupe langs die kant en soos jy sê aan die onderkant. maar ek het soos reg, soos tot die bo my maag het ek ook rekmerke. Ja, nee, vir my die rekmerke, soos ek moet sê, dis vir my 'n tawwe ding, ek gaan nie vir jou jok nie. Ek onthou ewen, want ek het al van vroeg in my swangerskap af rekmerke gekry. Ek dink hierop, ek wil sê, dit was nog in my eerste trimester, toe seker hier op 5-6 weke, toe ek al hier begin rekmerke kry, soos dis die eerste plek waar ek rekmerke gekry het. Maar dit was vir my super duper emosioneel, soos ek kan nie eers vir jou sê hoekom nie, maar ek onthou Michael het nog die aand by die huis gekom, en toe hy toe sê hy net vir my, nee man, soos, eerlik waar jou liggaam doen 'n amazing ding, soos, die rekmerke gaan weer ligter raak en weggaan, maar dit was vir my super emosioneel. Ek kan nie eers vir jou sê hoekom, of dit net hormone was nie, maar ek het letterlik, toe ek shower en ek sien die nou vir die eerste keer die rekmerke, toe was ek baie emosioneel. Ek het iewers het ek iemand gesien sê van as jy soos jou skaar of jou rekmerke of wat ook al, as dit is 'n teken van die miracle wat jy soos gedoen het, soos ek meen jy voer jou kind, so as jy rekmerke op jou boobs het, soos jy voer jou baba, as jy rekmerke of jou C-section scar of wat ook al, dan jy letterlik soos geboorte gegee aan 'n kind, jy het 'n kind gegroei. En toe sê ma soos, weet jy wat, hierdie is soos my sny wat vir altyd saam met my gaan wees, wat as ek na dit kyk, kan ek soos, weet jy wat, ek het geboorte gegee aan hierdie amazing dis 'n goeie manier om na dit te kyk, want ek dink soos jy kan baie hard wees op jouself postpartum oor klein goedjies wat op jou liggaam is wat ander mense nie eers agterkom nie. Soos ek dink ek en jy het ook nou die dag daaroor gepraat, soos ons is baie harsh op onsself, maar soos as ander mense na ons kyk, dan is dit nie vir hulle dit soos iets kleins, soos 'n insecurity wat klein is wat ons sal oplet sien ander mense nie eers raak nie, maar jy sê soos ek weet nie, ons is baie harsh op onsself postpartum en ek dink eintlik soos wat ons laas gesê het, jy moet grace met jouself, maar dis tough, dit is nie die maklikste, dis baie makliker gesê as gedaan. Ja, verseker. So, iemand het gevra oor jou eerste period,
nou jy na jou baba gehad het. Nou ek kan nou nog nie van dit praat nie. Ek het nog nie weer my period gehad nie. Ek het eintlik gisterand krampe gehad, toe dink ek, wel, hier kom dit nou, soos dit gaan nou weer 'n war zone wees, soos wat 'n oorlogsveld. Oorlogsveld. Maar nee, so ek het gedink dit gaan dalk begin, maar dit het nie. Ek borsvoed nou obviously, so ek weet nie of dit ewen nou al soos naby aan terugkom is nie, want ek weet baie mense sê soos dit kom eers terug wanneer jy ophou borsvoed, so ek weet nie, Ek het ook nou nog nie my period gehad na hierdie swangerskap nie. Met Malakai het my period teruggekom seker so 3 weke nadat ek ophou borsvoed het. Dit was rof. Soos die krampe was vir my erger en soos obviously soos ek iets soos 'n heavy flow gehad. Soos ek gebruik nie tampons of pads nie, ek gebruik ons noem dit 'n diva cup, maar ek weet nie wat meer dit is nie. soos daai ding stres my uit, Shanai. Dit is amazing. Ek sal nooit terug gaan nie. Yesterday. Ek onthou, okay, heeltemal nou van topic af. Ek onthou toe ek op die pik was, Ja. toe iemand het kom praat oor hierdie koppie ding en ek is net so nee, dit is hulle noem dit 'n Mina of 'n Mira of wat Ja. something. En ek is soos nee, not al sal ek hierdie ooit gebruik nie. Toe wat my half ooreed het is soos toe ons nog immigreer het Kanada toe bly ons vir 'n hele ruk by my skoonmaale en toe sê ek soos ek wil nie sukkel met soos pads en tampons en ek is in dieselfde En ek huis. weet julle toilette in Kanada blok verskriklik maklik. Ja, so jy kan niks flush nie, jy moet alles soos in 'n drommetjie gooi of iets. yes. En toe sê ek soos nee, dit voel vir my dit is bietjie privaat. Ja. En dis toe ek dit gebruik het want jy gebruik dit, jy spoel dit uit en jy soos wat ook al. Maar terug. So gewoonlik voor swangerskap het ek soos die koppies soos 3 keer 'n dag skoon gemaak, soos oggend, middag, aand. En toe my eerste period na swangerskap, dis dit soos letterlik elke 2 ure dan moet ek gaan dit skoon maak. Maar dit was net soos die eerste, ek gaan sê die eerste 3 periods was vir my so. En dan maar nou Maar was dit seer? Soos hoe was jou krampe en goed soos? my krampe was vir my erger as wat dit was voor die krampe was vir my erger as wat dit was voor soos as wat dit was ja voordat ek swanger geraak het. Maar niks en soos dit is nie regtig dat ek pynpille gedrink het. Met dit gesê, ek was hierso in die winter en ek het hierso die eerste keer my period gekry. So ek weet nie of die koue ook 'n rol gespeel het. O ja, dit kon seker. Ek weet nie, ek's baie bang vir my eerste period soos as dit nou weer begin. Soos ek het nooit erge periods gehad op skool nie. Dit is net iets wat nog waarmee ek nog altyd baie lucky was. Is ek het nooit soveel pyn dat ek voel soos ek kan nie survive nie, verstaan. So ek weet nie, okay, maar ek het met geboorte gekoop. So ek dink ek sal kan cope met 'n period, maar ja, ek sien definitief nie uit vir dit nie. Ek dink in daai 9 maande raak jy so gewoond om niks, soos jy hoef nie 'n tampon te koop nie, jy hoef nie 'n pad te koop nie. Nou die dag, ek het eintlik heeltemal soos vergeet, soos jou brein letterlik, soos jy vergeet al van 'n period. Ja. En toe ek nou die dag dit was nog voor geboorte, toe ek die badkamerkas skoonmaak, toe sien ek die pads, toe sê ek soos damn, ek gaan soos oor soos 2 maande weer moet begin of oor 'n paar maande gaan ek weer moet begin worry oor hierdie goed. So nee, jy vergeet heeltemal van dit. Koppie. Soos dit is duur soos once off. Ja. Hulle sê jy kan dit vir soos 5 jaar of wat ook al as jy gebruik. 5 jaar is bietjie sisa. Dit ja, so wat ek gedoen het is ek het dit elke 3 jaar. So ja, ek dink hoe lank was ons in Kanada voordat ek swanger geraak het. Kom sê 3 jaar. En toe het ek dit verander en toe het ek nou weer ek moet nou weer een kry. Ek weet tampons kan jy mos daai een of ander siekte gee wat jy soos as jy met dit slaap, dan kan en ek onthou iemand het op skool dit vir my kom sê en toe slaap ek al vir soos 3 jaar met tampons en toe sê ek soos o, jette, ek gaan nou hierdie siekte kry. Ek is nou gedoem. Maar nee, ek moet sê ook die eerste keer om 'n tampon te gebruik het was vir my die scariest ding ooit, want ook ons was op 'n leierskamp, so ek was soos geforseerd want almal het geswem. En jy kan nou obviously mos nou nie swem as jy nou 'n pad gebruik of wat ook al nie. En ek onthou net soos die konsep van soos ek weet nie, 'n tampon was net vir my soos dis way te scary om iets daarin te Ek het nou net vir jou gesê ek het gedink dit was dit 'n tampon wat ek gedink het is sonde. Dit is baie funny. Maar ek het gevoel net groot mense gebruik. Nee, ek moet sê soos tampons 'n pad grows my uit, dis hoekom ek besluit het om tampons te gebruik. Maar ek kan nie eers nou, ek weet nie of dit nou ewen sensitief sal wees om nou weer 'n tampon te gebruik, of ewen om daai koppie nou daarin te sit. Dink jy nie dit sal seer wees nie? Nee, die koppie werk soos 'n tampon. Ja. Ek love die koppie.
Highly recommend. Ek sal dit try. Ek gaan dit 'n try gee, maar ek's bang hy sit op in 'n vas en dan kan ek hom nie uitkry Soos nie. wat jy 'n tampon sal uithaal, so daar's nou net nie 'n toutjie wat uithaal nie, maar daar's 'n klein piepietjie dingetjie. Ja. En dan trek jy dit net aan daai ding en Is dit soos rabbe of Ja, soos soos silika? silikon. O, okay. rubber silikon wat So, maar dis soos dun en dan jy dan- vou hom dat as ek weet hulle sê daar's verskillende maniere om soos dit in te sit, maar jy vou dit dan lyk dit soos 'n hartjie en dan sit jy dit in en dan soos as jy dit insit en jy los dit dan soos maak jy koppie dit klink baie scary, Shanae, maar Dis ek sal glad try. nie Ek scary. sal dit try. As ek daai koppie in het, weet ek nie eers ek is op my period nie. Ek is dood ernstig. En hoeveel ure as gewoonweg nou voor swangerskap, hoe lank kan jy dit ingelos het voor jy dit skoonmaak? Ek weet nie ure nie, maar ek het soos in die oggend as ek opstaan het ek dit gewas en geruil. In die middag, kom ons sê rondom middagete het ek dit gewas en geruil en dan in die aand voordat ek gaan slaap. Partykeer as jy soos kom ons sê gaan piepie en jy sien daar's 'n bietjie soos Kan jy piepie terwyl hy in is? ja, dis soos 'n tampon. Ek piepie nie met 'n tampon nie. Ek haal hom uit. Nee, maar nou dat ek dink jy kan met 'n tampon piepie nie. Ja, ek Want- dink jy kan oor hom piepie. Ek weet nie. Nee, ek dink dis juist die ding. Hy kan mos soos nat word en goed, maar dit was net tog altyd vir my baie Ja, want dan ongemaklik. piepie jy die Dan patoutjie en dan is alles nat Daar's en niks van dit nie. Jy kan letterlik piepie, maar ek het ook gedoen wat ek ook partykeer doen is soos ek elke keer as ek gaan piepie dan het ek hom net soos uitgehaal, maar dis nie dat ek hoef nie. Ek het dit net gedoen want ek is in elk geval in die badkamer, ek kan dit net so wel doen. Maar as ek dan byvoorbeeld so sien, okay, my panty is soos vuil of wat ook al, dan weet ek die koppie is 10 teen vol. ja. Maar nee, I recommend. Okay, ek sal dit Ek het try. regtig geoefen alligters en ek weet ook en dis is heavy TMI, maar soos met 'n pad partykeer voel dit vir my daar's 'n reuk. Ja, daar is Met die definitief koppie 'n ek reuk. het nog nooit 'n reuk gehad. met die Ja, koppie. nee, ek moet sê 'n pad gee definitief 'n reuk af. Ja. As dit lyk asof ons elke keer posisie verander, ons doen want ons is so bang die freaking kamera gaan weer af. Ja, So ons gaan check heeltyd. ons check heeltyd of die storage nie alweer opgeraak het nie. Sal jy ooit plastic surgery doen? Nee, ek sal nie. Om eerlik met jou te wees, nee. Wag, plastic surgery is soos Soos kom ons sê byvoorbeeld jy's nie happy met jou boobs nog jy klomp kinders gehad het nie of ek sal nooit, ek dink nie ek sal ooit soos boob implants kry nie. As ek ooit voel ek moet dit laat kleiner maak, sal ek dit doen. Ek weet baie mense gaan soos voor geboorte, sien nou maar mense wat bietjie groter soos boobs het, sal gaan en dit laat kleiner maak, maar dan met swangerskap dan raak dit weer net so groot as wat dit was. Weet jy wat? As dit het nou met 2 mense gebeur met wie ek weet. As jy gaan as kom ons sê jy het groot titties, né? Dan gemaak jy hulle kleiner voordat jy swanger geword het. Nou wil jy borsvoed, is 'n baie mense wat sukkel om te borsvoed as hulle dit gedoen het. Rarig. Ek sou nie dit geweet het nie. Want as hulle jou soos boobs kleiner maak, dan sny hulle van die pypietjies en die goeie seker af. Ja. Ek weet dan kyk Ja. dan sukkel hulle om te borsvoed. Dis crazy. Nee, ek dink nie ek sal ooit plastics, nie dat ek iets het teen mense wat plastic surgery kry nie, maar vir myself, nee, sal ek dit nie doen nie. En enige soos botox of soos Nee, ek voel soos vir my, jy weet mense wat soos hulle smile lines en goed wegvat. Dit voel vir my jou plooie wys emosie op jou gesig. Jou smile lines of jou wrinkles op jou voorkop wys dat jy glimlag. Sal jy ooit plastic surgery doen of soos botox? Ek dink soos ek sal definitief soos iets aan my boobs doen. Nie om dit groter te maak op filler nie, want ek dink daar's heeltemal ander goedes ook. Maar soos byvoorbeeld as dit saggy is, dan sal ek net soos laat hulle dit soos bietjie Ja, oplig. enigste rede hoekom ek sal botox doen is 2 redes. Preventative botox en die rede van die 2 is oor hierdie kant is nie heeltemal lekker funksie nie. Sal ek soos hulle maak dit soos meer soos is dit asymmetry. Ja. Want soos hierdie een sal so super opgaan, maar hierdie een doen nie. Maar as jy dit hier inspuit, dan is dit soos even. Ja. Sal jy ooit meer wil share oor soos jou journey met belsverlanging? Soos ek dink dit kan. Ja, ek dink dit kan. Ek sal dan die vrae voorberei en dan vra ek jou oor dit. Okay, ja, dit kan cool wees. Ja, nee, dit kan baie interessant wees. Wat was die moeilikste deel van borsvoeding vir jou? Ek sal sê want soos ek laas ook vir jou gesê het, sy het aan die 2
kante verskillend gedrink. Aan die een kant wou sy lê soos 'n rugbybal onder my arm. En die moeilikste ding vir my was om haar so te kry, soos om haar te kry om so te lê en om dan te latch. Dit was ook vir my, ek weet nie, die latch was vir my aan die begin seer. Dit was definitief vir die eerste paar dae het ek nippelkrem aangesmeer want dit was regtig eintlik vir my baie sensitief. Baie mense sê die latch is verkeerd as dit seer is. Maar ek weet nie, dit was net so 'n paar, dit was nou nie dat dit gebloei het en dit was stikkend en goed nie, maar dit was definitief sensitief. En toe het ek net nippelkrem aangesmeer en toe soos wat ek wil sê hoe meer sy gedrink het, hoe beter het dit vir my. Nou is die latch glad nie meer vir my seer. Ek dink vir my in die begin was dit moeilik want ek moes die hele tyd soos jy gaan weg om te borsvoed en jy try dit uitfigure en al daai goed. En dan soos ek dink dit was so 6 weke. Dink ek het dit vir my gevoel ons het hierdie borsvoeding ding het ons nou uitgefigure. Ons is ook nou op 6 weke en dit voel nou vir my ek kry ding sy weet hoe dit voel, jy weet hoe dit voel, soos al daai goeters. Maar die feit dat soos kom ons sê byvoorbeeld ons is in 'n gesprek en dan sy honger, dan moet ek eers weggaan. So dan kuier almal maar ek sit in die kamer en voer haar. Of ewen as jy moet pomp ewen ook. So dit was in die begin vir my moeilik dat ek my mind half geshift het om te sê ek maar weet jy wat, dit is letterlik my liggaam en die Here se manier om my te forceer om one-on-one time met haar te spandeer. Want dit is baie maklik om net gou te pomp. Sy's nie daar nie, sy's in iemand se hande want jy moet pomp en dan gee iemand anders vir haar bottel want jy's besig met melkkoei of met wat ek wil, maar dis letterlik my liggaam en die Here se manier om my te forceer om one-on-one time met haar te spandeer. Ja, ek stem saam. Ja, ek dink die ding wat ek ook besef het, soos dit is 'n baie mooi manier om na dit te kyk, maar iets wat ek ook nou die dag sit ek met haar en speel en toe besef ek eintlik al wanneer ek met haar tyd spandeer is as sy borsvoed. Soos ek speel nie eintlik met haar nie. Ek maak soos as ander mense het gesels hulle met haar en hulle soos ek moet ook meer van dit doen. So dis iets wat ek net besef het is soos hoe special borsvoed ook al is. Jy moet ook nog steeds soos met jou babietjie speel en gesiggies trek en soos gesels en jy moet nie net jou baba hê as jy borsvoed nie. As dit sin maak. Ek hoop dit maak sin. En nog 'n ding is soos ek het baie keer soos ons kan nou al lê en borsvoed. Ons het nou al dit uitgefigure. Maar partykeer dan sê ek soos weet jy wat, ja, ek kan drink, maar dit is ook die enigste tyd wat dit vir my voel soos ek kan letterlik op my foon wees en net soos my mind afskakel. Maar toe voel ek baie convicted oor dit want soos sy sal soos letterlik vir my lê en kyk en dan al wat sy sien is soos ek wat op my foon lê. En dit was vir my baie sad. En so ja, nou is ek glad nie meer op my foon as ek haar voer nie. Dit is so nou kyk ek soos in haar oë en ek is soos jy skiet en jy. Dis baie interessant want ek sit en scroll op TikTok of iets om soos die tyd verby te kry. So dis eintlik baie interessant. En wat ek ook begin doen het is soos as ek haar voer dan bid ek vir haar. Dis oulik. Ja, dis baie dan kan ek soos fokus om vir haar te bid. Dis baie iets wat die dokter nou vir my gesê het is waarna ek nou dink oor jy praat oor soos jou foon en goed. Daar's iets wat hy kon sien op die telling dat ek baie op my foon is. Soos ek weet nie of dit die radioaktiwiteit of iets op jou oë of something. Wat wys dat ek baie op my foon is en ek sê te vir hom ja, ek werk baie op my foon en hy sê soos ja, mense kan dit sien. Wat beteken daai radioaktiwiteit of wat ook al kan hy letterlik optel op sy masjiene, maar ook toe vra hy vir my soos as jy met jou baba besig is, soos is jou foon naby jou. Toe sê hy letterlik hoor ek sal recommend dat jy ophou met dit. Soos dieselfde impak wat daai foon op jou het, kan dit op jou babietjie ook hê. En toe sê ek soos jester, want dis die probleem omdat ek konstant op my foon werk, is my foon altyd naby en omdat sy heeltyd by my is my foon heeltyd naby haar. So ek het nie eintlik besef toe hy dit sê, toe ek sê dis nogal scary want partykeer hoor soos dan ek en Malachi so slaap in die bed en dan sal ek byvoorbeeld op my foon wees terwyl hy slaap en dan kom ons almal in vir 'n landing die aand en dan praat ek met Bernard gou op die foon en dan is dit die bedkas half te ver of my ma se adres is te ver wat ek dan die foon kan opsit. So dan druk ek dit sommer net onder my kussing in. Ja nee, so, hy het letterlik want ek was nogals verbaas toe ek sien soos
die effek wat dit, want as jy dit nou op 'n chart kan sien, dan jy soos, o shit, hierdie is actually ernstig. Wat is iets wat mense nie besef van vrou wees nie? Weet jy wat iets wat dadelik in my kop opkom? Nee, ek het hierdie ou op TikTok gesien en hy soos maak video's wat sê day 300 and whatever of being a woman, nee. Dan gaan hy soos in 'n winkel in en gaan koop pads en tampons en dan Dis weet jy dit daai al ou waar ek nie nou die dag wat op Miss Rachel is. o, Dis daai Miss Rachel, onthou julle Ja. een vrou ook kyk ons ja, sy het hom geïnterview op haar kinderchannel. rarig. Maar toe ek daai ou se TikTok video sien en dan maak hy soos jokes en hy ruk die tampons daar uit en hy ruk die pads daar uit en goed. En almal in die comments is net soos as jy regtig geweet het, dan sit nou day 300 and whatever of being a woman, dan gaan doen hy nou sy naels en sy hare en hy gaan vir 'n blowout en hy gaan koop klere en toe die mense in die comments is soos jy weet dit is nie wat vrou wees beteken nie. Hy portrei vrou wees as hierdie nie dat vrou wees nie glamorous is nie, maar as al hierdie dis shopping en dit is hare doen en dit is maar eintlik alles waaroor vrou wees gaan, kan jy sien het hy geen benul oor nie. Ek is baie outspoken as dit kom by soos daai tipe wêreld. Ek dink in Canada is dit 'n groot realiteit. Ek is elke dag soos geconfront veral by die werk oor sekere goeders en dan kyk ek na die mense dan sit soos byvoorbeeld hy wat nou 'n sy wil wees en dan ek soos jy het nie 'n idee nie. En vrou wees is soveel meer as net om lang hare te hê, om make-up aan te sit, soos daar eintlik as jy sê day 300 and whatever of being a woman en jy gaan doen jou make-up of jou hare, dis eintlik 'n insult soos teenoor vrouens. Okay, soos ons is net hierdie idols. Maar ons is nie. Ons is soos, weet jy wat? Het jy al gesien hoe intens is 'n period? Ja, ek maar as jy vrou wees in een woord kan opsom, wat sal jy sê? Amazing. Ek dink julle het eendag die preek saam met ons gekyk van 'n ou wat hy dan verduidelik hy soos die man se brein en hy verduidelik die vrou se brein en dan die man se brein is daar so 'n stomp verskillende boksies en dan hulle is hierdie nothing box, maar vroue is ja, dis is as Michael my vrou van dink jy en ek sê niks, dan sê hy soos vrouens kan nie aan niks dink nie. Ja, exactly. So dit is waarna ek dink is soos 'n vrou is die heeltyd besig. Ons dink die heeltyd en as jy 'n ma word, voel ek raak dit nog meer intens. Soos dit raak letterlik soos dit kwadraat. Ek stem saam met jou van 'n vrou soveel meer as make-up en hare en oorwelle en rokkie. Ek dink daar's baie dieper en ek dink soos as ons moet gaan op wat die Bybel sê van soos wat die Here wil hê 'n vrou moet wees en hoe wat 'n vrou vir haar man moet wees. Soos as jy eintlik gaan kyk soos wat die vrou se werk is in 'n huwelik ewen, soos dis hierdie mooi, sagte figuur, soos regtig die helper, maar dit beteken nie 'n vrou is soos useless, sy het geen krag of geen, dit maak haar nie minder werd nie. Die man kan nie wees in die huwelik wat hy moet wees sonder sy helper nie en dit is net presies hoe die Here dit intend. En ek dink as jy in 'n wêreldse manier kyk na soos as ek nou vir jou moet sê ek is submissive aan my man. As jy na dit kyk met 'n Bybelse oog, is dit eintlik 'n baie mooi ding. As jy na dit kyk met 'n wêreldse oog, gaan mense sê haar man chant haar rond, haar man sê vir haar wat om te doen, maar ek dink dan dis iets wat ons oor kan praat is ons kan bietjie meer share oor ons geloof en sê nou maar soos ja, ons geloof in die fase van lewe waar ons is, hoe dit vir ons is in 'n huwelik, met kinders saam, wat beteken geloof oor hoe jy kinders grootmaak. Ek dink dit is iets waar ons dan volgende kan praat. Net 'n preview. Ja. Is soos ek het baie erg gesukkel om te submit onder Bernard. Ja. Want ek kom uit 'n relationship uit en wat soos 'n julle crazy gedeelte was en toe ek net geweier dat enige man ooit weer vir my sê wat om te doen. En hoe die Here half soos in jou hart gewerk het om te sê ek maar it's not the same person. Ja, nee, dit is ek dink soos wat ek sê, jy het 'n wêreldse brilletjie en dan jy soos 'n geestelike brilletjie. En hoe jy na 'n huwelik kyk, deur watse bril jy na dit kyk, gaan dit vir jou baie anders lyk. So dis ek excited om oor dit te gesels. So dit gaan dan ons volgende episode wees. Ek's opgewonde.
Cheers vir eers, dis koffie vir twee.